Ja, Netflix, Amazon, Disney. Wie betaal jy nog subskripsie elke maand? Maar miskien dalk Checkers wat jy betaal elke maand. Gee hulle iets terug vir jou aan die einde van die maand? Betaal hulle jou? Dink nie so nie. Mense, ek het hierdie ongelooflike side hustle vir 2025 gekry, waaroor jy nie dit kan verby laat gaan nie. Hierdie is 'n ongelooflike side hustle wat vir jou 'n inkomste kan bring. Nie vir nou nie, maar vir die long run ook. So as jy nie daai ekstra ietsie het om op terug te val nie, stuur vir my 'n comment. Stuur vir my ja. Dan gee ek vir jou meer inligting hoe om deel te raak van hierdie amazing opportunity vir 2025. Hierdie kans kom 1 in 'n miljoen voor en nou is die tyd. Ek kan nie wag om met julle hierdie amazing opportunity te deel nie. Nou is die regte tyd. Wag vir jou.